Welkom. Het jy al ooit gewonder hoe 'n enkele oeroue teksvers nog vandag relevant kan wees? Wel, vandag gryp ons een so 'n vers uit die boek Deuteronomium en ons gaan dit heeltemal uitmekaar haal. En jy sal sien, die boodskap hierin is ongelooflik kragtig. Hier is die vers wat alles begin het, in die Serwese vertaling. In Afrikaans klink dit min of meer so. En jy moet dankoffers slag en daar eet en vrolik wees voor die aangesig van die Here jou God. Kom ons breek hierdie sinnetjie oop, want daar's soveel meer aan die gang as wat jy met die eerste oogopslag sou dink. En dit bring ons by die groot vraag wat ons vandag probeer antwoord. Is hierdie net 'n stel oudtydse reëls vir 'n ritueel wat lankal verby is? Of lê daar dalk 'n dieper universele bloudruk vir ware vreugde hierin versteek? Kom ons vind uit. Okay, so om die prentjie te kry, moet ons verstaan wanneer hierdie opdrag gegee is. Dit was vir die Israeliete net voor hulle die beloofde land sou binnegaan. 'n Absolute deurslaggewende oomblik in hulle geskiedenis. En hierdie opdrag het 3 duidelike dele wat perfek op mekaar bou. So, kom ons begin by die heel eerste deel van hierdie opdrag. Dit gaan alles oor die vredeoffer. En soos ons nou gaan sien, is dit soveel meer as net 'n gewone offerande. Die eerste instruksie is om 'n vredeoffer te bring. Nou, wat dit so spesiaal maak, is dat dit heeltemal vrywillig was. Anders as offers vir sonde wat vereis was hierdie iets wat uit 'n hart van pure dankbaarheid gekom het. Maar die ware towerkrag lê in die oorspronklike Hebreëse woord shalamim, en dit kom direk van daardie bekende woord shalom. So dink daaroor. Dit gaan nie oor boetedoening nie. Dit gaan oor die viering van vrede, van heelheid en van totale welstand in jou verhouding met God. Kyk, om dit in perspektief te plaas, dink aan 'n brandoffer. Dit is heeltemal op die altaar verbrand as 'n simbool van totale oorgawe. Maar die shaloming, dit was vrywillig. Dit was 'n manier om dankie te sê. En hier is die unieke kinkel. Die vleis is nie alles verbrand nie. Dit is gedeel en saam geëet. En daai idee van saam eet, wel, dit bring ons reguit by die tweede ongelooflike deel van die opdrag. Dit gaan alles oor die maaltyd. En dis waar dit regtig interessant raak. Die opdrag is so eenvoudig, maar tog so diep. Eet dit daar. Die volk word beveel om deel te word van die offer, om die vleis self te eet. Dis nie net vir die priesters of vir die altaar nie, dis vir almal. Ja, maar waar is daar presies? Want glo my, daai een klein woordjie is nie toevallig daarin gegooi nie. Die ligging is alles. Okay, hou vas. Die daar was die berg Ebal. En hier is die skokkende wending. Ebal was die berg van vloeke. Dis die plek wat spesifiek aangewys is vir die uitspreek van oordeel. Kan jy dit glo? Juis op die plek, 'n plek wat met oordeel en vrees geassosieer word, sê God, kom ons hou 'n feesmaal. Dit verander 'n plek van oordeel in een van vreugdevolle gemeenskap. Dis ongelooflik. So wat beteken dit alles? Wel, die eet van die offer was simbolies. Dit was 'n prentjie van 'n maaltyd wat jy saam met God deel. God kry sy deel, die rook wat opstyg van die altaar, en die mense kry hulle sin. Dis 'n teken van vrede en van diep intieme gemeenskap. En dit alles, die dankbaarheid van die offer, die intimiteit van die maaltyd, bou op na die absolute hoogtepunt, die derde en laaste opdrag. En hier kom dit. Let mooi op. Dis nie 'n sagte voorstel of 'n goeie idee nie. Dis 'n direkte bevel. En wees bly. Vreugde is dus nie net 'n moontlike newe-effek nie. Dit is 'n noodsaaklike, integrale deel van die hele daad van aanbidding. Wat sê dit vir ons oor God? Dit sê hy is nie net geïnteresseerd in mense wat blindelings reëls volg nie. Hy soek nie net uiterlike ritueel nie. Nee, hy verlang na 'n emosionele koneksie. Hy wil die vreugde in die hart sien as 'n reaksie op sy goedheid. So, as ons dit alles bymekaar sit, gee hierdie vers ons eintlik 'n padkaart na vreugde. Stap 1, begin met dankbaarheid. Stap 2, beweeg na intieme gemeenskap. En stap 3, die natuurlike onvermydelike gevolg is opregte diep vreugde. As jy hierdie 3 dinge saamvoeg, dankbaarheid, gemeenskap en vreugde, dan sien jy die groter prentjie duidelik word. Dan ontsluit jy die eintlike, tydlose boodskap. Dit word heeltemal duidelik dat hierdie soveel meer is as net 'n reël in 'n ou boek vir die antieke Israeliete. Wat dit eintlik is 'n bloudruk,
'n plan wat wys hoe 'n verhouding met die goddelike bedoel is om te lyk, persoonlik, intiem en ja, propvol vreugde. En hier is die kern van alles, die een ding om te onthou, verhouding, nie net godsdiens nie. Die punt is nie om slaafs reëls te volg nie, maar om soos kinders met dankbaarheid en vreugde na hom toe te kom. So, om vinnig op te som, wat is die hart van ware aanbidding volgens hierdie een versie? Eerstens, dit spruit alles uit dankbaarheid vir wat jy reeds het. Tweedens, dis gesentreer op gemeenskap met God en met ander. En derdens, die natuurlike eindresultaat, opregte borrelende vreugde. Dis nogal iets om oor te dink, né? Dat 'n opdrag wat 3000 jaar oud is, vandag nog steeds voel soos 'n persoonlike uitnodiging aan jou en my. En dit is die vraag waarmee ek jou wil los. Te midde van ons moderne, gejaagde lewens, waar en hoe kweek ons doelbewus dankbaarheid? Hoe bou ons ware, betekenisvolle gemeenskap en hoe maak ons regtig plek vir daardie diep, opregte vreugde? Dis iets om oor na te dink.